Ons as vrouwe is versorgers en ons wil allemaal gedurig gelukkig hou. Partykeer ten koste van onszelf en ten koste van ons gezin. Maar ons moet partykeer grense trek, want daar gaan mense wees wat jou somtijds wil misbruik. Nou, een story in die Bijbel wat mij hiermee help hoe om grense te trek, kom uit die Oud Testament. En dit is die verhaal van Nehemia. Nou, Nehemia was in ballingskap gewees. Israel is mos weggevoer door die Babyloniërs en hulle was daar in Babylon. En toe kom die Persiese Rijk en hulle oorval die Babyloniërs en die nieuwe Persiese koning sê, Israel kan teruggaan Jerusalem toe. En baie mense het toe teruggegaan, onder andere Nehemia, om die stad te herbou, want Israel was toe, die Jerusalem was vervallen gewees. Maar ander volk het hulle intrek in Jerusalem te begin neem. En toen Nehemia daar aankom om die stadse mure te begin herbou, het hulle hom as een gevaar gesien. En hulle wou eindelijk ontslaag geraak het van hom. En elke keer as hy daar op die muur gestaan het en hy die muur herbou, het van hierdie mense gekom en gesê, hy moet afkom. Maar hulle het motive gehad, hulle wou van hom ontslaag raak. En dan het Nehemia gesê, ek is bezig met een baie belangrike werk. Ek het nie nou tyd om soontoe te kom nie. In elk geval, waarom moet ek die werk laat stilstaan om naar julle toe te kom? Want Nehemia het geweet dat hierdie is nou sy prioriteit om die muur te bou en as hy af gaan gaan, gaan hulle hom sekerlik doodmaak. En hierdie het vir my iets geleer van grense trek. En ek vraag gedurig vir myself, wat is my muur? Wat is nou my prioriteit? En ek wil het vandag vir jou vraag, wat is nou jou prioriteit? Dalk is het jou kinders, dalk is het jou bediening, dalk is jy bezig om te studeer en is dit nou jou prioriteit? Daar gaan altyd afleidings wees, mense wat jou aandag wil aftrek. En dan moet jy soos Nehemia sê, en in die Engels sê dit so mooi, I cannot come down now. I'm busy building something great. Ek is bezig met hierdie taak, met hierdie opdrag wat God my gegee het en ek kan nie nou afkom nie. Rikkie Truk vertel een vrou vir my, dat sy een wonderlijke pos aangebied is, met een baie hoë salaris, maar haar kindertjies is nog klein en het sou haar baie ure van haar kinders al weggeneem het. En sy het net besef, I cannot come down now. I'm building something great. I'm busy building something great. Ek is bezig met hierdie groot taak om my kinders groot te maak. Amerikaanse theoloog sê dit so mooi, hy sê, ons moet daarom net ook onthou dat sometimes it's no for now, but not forever. Soos hierdie vrou, haar kindertjies is nog klein, eendag wanneer hulle ouer is, of dalk uit die huis uit is, dan kan sy weer gaan en bou in haar loopbaan. No for now, but not forever. My dogter Carmen is nou so pas uit die huis uit, sy begin studeer, sy studeer by Stellenbosch. Ons het altyd na school, soos tyd gehad, het gaan koffie drink, maar partykeer was ek so haastig gewees, en het ek vast sê, ons het nie eindelijk tyd vandag om koffie te drink nie. Nou as ek terugkijk, is ek spyt, ons het dit nie meer gedoen nie. Ja, now for now, but not forever. Dalk is jy nou bezig om te studeer, en dan is dit nou jou prioriteit. Jou vriende gaan dalk pret hê, en hulle gaan uitgaan, en hulle gaan fliek, en dan moet jy sê, now for now, but not forever. Ons moet grense trek, want dit is amper soos 'n huise omheining. Dit beskerm jou. En ja, natuurlijk moet ons help waar ons kan, en ons moet uitreik, en ons moet daar wees vir ander mense. Maar het gaan so wees, dat baie keer gaan mense jou wil misbruik, en is dan wanneer jy grense moet trek, soos hierdie omheining om 'n huis, om jouself te beskerm. Baie keer dan doen ons ook dinge om mense se goedkeuring te kry, en om hulle aanvaarding te kry. En ons moet wees, daar gaan altyd mense wees wat nie van jou hou nie. So, moenie probeer om die hele tyd mense te probeer gelukkig hou, om hulle te oortuig dat jy okay is nie. Baie keer is ons bang vir konflik, en dan probeer ons ook maar net mense gelukkig hou. Op die ouen is dit net God se goedkeuring wat tel. Ja, ons as Christene dink baie keer ons is selfsugtig wanneer ons nee sê. Maar in Romeine 13 staan daar, julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Ja, vra vir die Here om vir jou insig en wysheid te gee, van wat jy nou moet aanpak, van wat jou prioriteite is. En moenie God net in jou dagboekie inprobeer inpas nie. Laat jou dagboek eerder rondom hom inpas. Onthou ook dat jou ja moet wees.
Moenie 'n ja nee vir mense gee nie. Jy sê vir iemand ja, ek sal help, maar in jou hart wil jy eintlik nee sê. Want dan gaan jy met 'n stuk wrok in jou hart begin loop. So laat jou ja wees en jou nee. Ons kan op 'n mooi manier vir iemand sê, ek kan jou regtig nie vandag hiermee help nie. Ek het my gesin het my nodig of ek het hierdie groot projek waarmee ek besig is. Wanneer ons dit op 'n mooi manier doen, dan help dit ook. En God het mos vir jou verstand gegee. Gebruik dit, moenie te veel hooi op jou vurk laai nie. Ek sien baie keer in die bediening dat ma's die laste van hulle kinders probeer dra. En dis nou eintlik 'n preek vir 'n ander dag, maar ons moet ook versigtig wees hiervoor. Ons moet baie keer ons kinders toelaat om hulle eie foute te maak, om self te leer en nie gedurig hulle wil red nie en hulle laste probeer dra nie. Onthou om gesonde grense te trek, want gesonde grense is gelyk aan gesonde menseverhoudinge.